our praises run wild and free. Your lion heart is alive in me. Okay, nou gaan ons by dag 3, ons is by die derde gawe, so ons draai die oranje lintjie af, en kry sommer iemand in die klas om vir jou die geeltjie op te draai, so ons is nou weer hier by dit is die teacher of die leraar gawe. Weereens is dit 'n verdubbeling van die spesifieke gawe, die deel wat in jou gees gevestig is, saam met jou sielsgedeelte wat dan hier uitkom, en dit gaan ons meer van leer uit dag 3 van die skepping. So ons gaan na ons PowerPoint by dag 3, en ek lees vir julle Genesis 1 vers 9 tot 13. En God het gesê, laat die waters onder die hemel hulle op een plek versamel, sodat die droë grond sigbaar word. En dit was so. En God het die droë grond aarde genoem, en die versameling van die waters het hy see genoem. Toe sien God dat dit goed was, en hy het gesê, laat die aarde voortbring, grasbrekkies, plante wat saad gee, en bome wat volgens hulle soorte vrugte dra, waarin hulle saad is op die aarde. En dit was so. Die aarde het voortgebring, grasbrekkies, plante wat saad gee volgens hulle soorte, bome wat vrugte dra, waarin hulle saad is, volgens hulle soorte. Toe sien God dat dit goed was. En dit was aand, en dit was môre, die derde dag. Die amazing ding van dag 3, en dit is wat saam met teacher gaan, wat vir my opwindend is, oor dat ek 'n teacher is die bymekaar maak van die water. En dit is presies hoe die leraar is. Die water verteenwoordig die woord, en die bymekaar maak van die woord kom vir die teacher baie maklik. So, imagine nou net hierdie groot stuk aarde is vol water, en hier word daar nou water bymekaar gemaak, en dan raak jy die droë land sigbaar. En dit is presies wat die teacher doen. Hy maak die hele tyd inligting bymekaar. Dit is nogal vir my opvallend gewees, met my man wat nie alles lees wat, as ek 'n ding kry, dan lees ek dit. As daar e-posse verbykom, ek lees die detail, want ek is die hele tyd besig. Dit is nie vir my moeite nie, dit kom maklik, en ja, so die versameling van inligting is die ding wat vir teachers maklik kom. En dan is dit, wanneer die water versamel is aan die een kant, en die grond het oopgegaan, is dit hierdie vermoë, nou wil jy iets gaan plant, en dan die saad wat in die grond ingesit word, om dan weer iets voor te bring volgens hulle eie soort. So dit is hoe dag 3 dan relate tot die gawe. Dan gaan ons na die prentjies toe, om die verskillende karaktereienskappe te bekyk. So is joune. Goed. So as ons kyk na die verbale eienskap van die leraars, hulle het 'n groot woordeskat, hulle hou nie van niks seggende gesprekke nie. So small talk is iets wat teachers nie baie goed mee is nie. Hulle wil, iemand het al vir my gesê, jy gaan dadelik na 5de raad toe. Ek hou nie daarvan om hier oor tetjies en tuitjies en koetjies en kalfies te praat nie. Wat hulle vriende betref, is daai tweede prentjie met die boeke is hulle beste vriende, en hulle is baie keer nie baie goed om uit te reik na mense toe nie. Ek weet nie of Adrian dit beleef nie, as hy so 2-3 weke by die universiteit is, en ek het hom nog nie gebel nie. Terwyl ek dink my maat my omtrent elke aand gebel, ek eers uit die huis uit is. Maar, ja, so die uitreik na vriende toe is nie iets wat heeltemal natuurlik kom vir die teacher nie. Dan, hulle verhouding met God, God se waarheid is vir hulle baie belangrik, en daai lampie wat daar is, dit is God se woord vat hulle as 'n lig vir hulle voet. En nou is ons by die skepingsdag, die prentjies wat daar naartoe relate. Die eerste een is by die ouetjie met die verkyker wat kyk, ondersoek, versamel waarheid, orden waarheid, hou daarvan om reg te wees. Hulle hou daarvan om te sê hoekom 'n ding reg is. Ons praat van hulle fundeer die waarheid. Hoekom is iets soos wat dit is? Jy gaan nie net sê dit is so nie, ek wil 'n rede hê en ek gaan fundeer om iewers. So as
as 'n leraar of 'n teacher 'n storie vertel, gaan haal hy hom gewoonlik by die begin. Hy gaan haal hom in Egipte om te kom by Openbaring. Dit is belangrik om daai volle verhaal te sê. Goed, en dan kyk ons na die volgende prentjie met daai saadjies wat ontkiem. So dit is ook 'n eienskap van die teachers, is hulle glo waarheid kan op sy eie lewe bring. Dis nie nodig eers vir hulle om baie te verduidelik nie. Hulle kan maar net die woord saai en hulle weet die saad het op sy eie vermoë om mense se lewens te verander. Hulle is onwillig om te begin as hulle nie kan sien hoe dit gaan eindig nie. Hulle glo die lewe kan glo 'n lewe kan uit dood uit voorkom, soos 'n koringkorrel uit 'n koring, soos koring uit 'n koringkorrel uit kan kom, soos daai hele ding van unless the wheat falls into the ground, the new, wat ek al kan nie daar uit voortkom nie. So as jy net kyk na daai boontjie wat nou so half ontkiem in sy proses wat hy in ontkiem, is amazing om te dink, jy vat die saad, jy druk hom in die grond, wat vir alle praktiese doeleindes is hy dood. But new life comes out. So dit is die hoop wat in die teacher is. Hulle beskou nie sommer iemand as onkruid nie, want daar's altyd hoop. As daar lewe in jou is daar hoop dat dit wat binne in jou is sal in nuwe lewe ingaan. En dan net die hele ding ook van die ontkiemingsproses is dit is ook hoe hulle gemoed werk, is dit gebeur stadig, daar's 'n stadige prosesering. En vir my wat in 'n hof moes gewerk het en op my voete moes dink, was dit nogal swaar, want ek is nie iemand wat op my voete kan dink nie. Ek vat tyd om te prosesseer en om goeders te verwerk. So tipies van net soos wat die saadjie dan 'n tyd vat om te ontkiem, is dit ook so hoe die binnewerking van 'n teacher werk. Goed, ons gaan na Free Money toe. Veilige persoon, daai ouetjie wat so smile daar. Veilige persoon, emosioneel veilig, sy emosies ry nie wipplank nie. En dan die enetjie daarna, lees baie graag. Hy lees graag Bybel, bly maklik getrou aan die woord. Hy's meer teoreties as prakties en hy hou dis meer daarvan om te weet hoe dinge werk as om dit in hulle eie lewe te laat werk. So ek dink een van die gevare wat 'n teacher het is dat hy is 'n komputer op 2 bene. En dis een ding wat 'n probleem kan wees, want hulle raak so 'n bietjie religious en God soek verhouding met ons. Hy soek nie net 'n komputer met 'n klomp inligting in hulle kop nie. Goed, en dan kyk ons na daai prentjie waar die ouetjie wat sy maatjie se omarm sit. So ten spyte daarvan dat ek gesê het, hulle is partykeer nie so goed om uit te reik na mense toe nie, behalwe as die verhouding in die moeilikheid is, want hulle is ingestel om verhouding gesond te maak. So as hulle sien dat hierdie verhouding daar's moontlike skade aan die verhouding, sal hulle uitreik om dan moeite te doen om hierdie verhouding te red. Goed, en dan is ons daar by die oorlogsveld. Hulle hou nie daarvan om vir mense te sê hulle doen verkeerd nie. Dit is net baie moeilik vir die teacher om verkeerd uit te wys. En dit is iets wat hulle gaan moet aanleer om te kan doen, om vir mense te wys op iets wat hulle verkeerd doen. So ek dink dit is ook gebaseer op daai geloof, dat hulle kan maar net bly woord saai, en die woord sal die verandering in hulle lewe bring. Maar ons gaan nou sien as ons by die brief in Openbaring kom, dat dit op die ou einde 'n probleem raak. En dan daai fear factor, dit is een van hulle oorlogsveld vir die teacher, is vrees. So hulle is baie keer bang om vorentoe te beweeg. Ons sê dat vrees immobiliseer hulle, so dit maak hulle bang om goed aan te pak. En dan die laaste ene, daai kruisie daarso, hulle kan verval in godsdienstige reëls eerder as om in 'n verhouding met God te staan. Het ek daar geskryf, God soek nie 'n komputer op 2 bene nie. So dit is die eienskappe van die teacher of die leraar. En as ons dan gaan kyk, goed, as ons nou kyk na die lys in Openbaring, is ons nou by die derde brief aan die brief aan die derde gemeente, en dit sal dan nou aan die leraar gemeente wees.
dan sien ons hulle het 3 uit 5 vir hulle toets. Shit, so hulle het 2 goeders verkeerd. So die eerste een is, kry hulle 'n punt vir werke. Ja, ek sien julle werke baie mooi, julle doen goed, kry 'n punt daarvoor. Hulle kry 'n punt vir die volgende kwessie wat hy sê, julle hou vas aan sy naam, baie mooi, kry 'n punt daarvoor. En dan kry julle kry 'n punt oor dat hulle het hulle geloof gehou, hulle het nie sy naam verloon nie, selfs toe dit nog baie moeilik was. So dit is tipies van die teachers om te hou op hulle standpunt, want hulle fundeer mos alles. So hulle sal nie maklik afgaan van hulle punt af nie, maar hier is 2 probleme. Nommer 4, nommer 5 het hulle verkeerd, en dit het ek teen julle doen dieselfde as Biljam wat Balak geleer het, en julle doen dieselfde as die Nikolaïte. Nou hierdie ouens, Biljam en Balak en die Nikolaïte, was ouens wat gestaan het vir vals lering. En dis daarso waar ek vir julle gewys het, waar dit vir die teachers moeilik is, vir die leraars moeilik is om verkeerd uit te wys. Dat dit is vir hulle so moeilik om dit te doen, dat hulle op die ou einde saam met hierdie vals leraars gaan. En ja, dit is 'n probleem. Dan sê die Here daarso, bekeer jou, anders kom ek gou na jou toe en sal teen hulle oorlog voer met die swaard van my mond. Tipies hoe belangrik die woord is vir die teachers, en uit hulle mond kom hierdie waarskuwing om te sê, ek sal met julle oorlog hou met die swaard wat uit my mond uitkom. En dan die golden ticket wat saam met hierdie brief kom, om te sê, aan die wat oorwin, sal ek gee die verborge manna, die wit keursteen, wat met 'n nuwe naam. So die verborge manna is, wanneer 'n mens Bybel lees, kry mens partykeer is dit boring om Bybel te lees, en partykeer is dit soos alright, en partykeer kry jy sulke goed soos sulke wow oomblikke, soos dis 'n aha oomblik, dis amazing. Soos net om te weet van hierdie 7's in die Bybel was vir my manna, oomblik van aha, en dit is die verborge manna. En dit is wat vir die leraars gegee word, wat gaan oorwin, is dat hulle dan verborge manna kry. Daai geheime in die Bybel gaan dan oopgemaak word. En dan ook 'n wit keursteen met 'n nuwe naam op, en dit gaan oor identiteit. Is dat jy dan die steentjie wat met 'n nuwe naam op is, dat jy kry 'n nuwe identiteit vir die wat oorwin. So vir hierdie teacher wat met 'n nuwe naam gekry het en geweet het, okay, wel dis hoe ek is, en dis wie ek is, dit is ook omdat dit vir my so belangrik is om vir julle identiteit te kom leer. Goed, en dan is ons by die seëning gedeelte. Onthou wat ons gesê het van seëning, is dat hier's nou foute wat uitgewys word. En die manier om van hierdie foute ontslae te raak, een van die, onthou net altyd, as jy 'n probleem wat in jou lewe is wil regstel, die eerste ding wat moet gebeur, is dat jy sonde moet bely. Dit wat verkeerd is in jou lewe, moet jy kom erken dat jy dit verkeerd doen, en dan sê jy's jammer. So dis die een manier om dit daarmee te hanteer. Maar hierdie seëning wat ek vir julle nou gee, is die seëning vir die leraar, wat sê, ek seën jou om altyd op te staan vir Jesus se waarheid. En dit is om hierdie daai selfde werke wat hierdie vals leraars doen, om dan soort van empowered te word om dit nie te kan doen. Goed, en dit is teacher.